Wel, goeiedag, lieve kruiskijkkijker. Baie dankie dat u ingeskakel het. Ek wil graag weer my telefoonnummer gee, as dit vir iets beteken, laat my weet. 073-475-9110. En baie welkom, kom ons bid saam. Vader, dankie vir u woord. Dankie dat ons u woord kan lees. Hierdie woord waarvoor soveel mense al hulle lewens gegee het. Ons dankie daarvoor. Ons eer u Vader. Dankie Jesus dat u vir ons gesterf het en opgestaan het. Dankie dat ons in 'n nuwe lewe kan wandel. Heilige Gees, dankie dat u hier is om ons te leer en te lei in die volle waarheid. Ons loof u. Dankie dat u vir ons die skrifte open, Heilige Gees. Ons vertrou u daarvoor. Amen. Is mooi, nê? Is mooi dat die ou die Heilige Gees kan vertrou. Is dit nie wonderlik dat hy ons uitnooi om hom in te nooi, sodat hy vir ons die skrifte kan openbaar nie. Ek dink aan die twee Emmausgangers toe hulle loop in Lukas 24. Hulle sê, was ons harte nie brandende nie? Hy sê so duidelik. Hulle sê, was ons harte nie brandend toe hy vir ons die skrifte uitgelê het? En ouens, dit is, ag, luisteraar, dit is, kyker, dit is wat ek van praat. Dat die Heilige Gees vir u, daar waar u sit, daar waar u kyk, die woord kan oopmaak. Daar waar u luister. Ai, is wonderlik, nê? Vers 45 in Lukas 24 sê, toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. Ons het nodig dat die Heilige Gees vir ons die skrifte oopmaak. Ons het so belangrike onderwerp. So belangrik, elke onderwerp is belangrik, ek weet, maar hierdie is vir my een van die ook belangrikste onderwerpe. En dit gaan oor die doop met die Heilige Gees. En ek wil graag hê dat u aan die begin van hierdie leringssessies, dit sal seker 2 of 3 wees, maar minstens 1, gelukkig. En hierdie sessie gaan vir u baie beteken as u oopstel vir die Heilige Gees. Nou, hoe doen een mens dit? Jy sê vir hom, jy sê, Vader, in die naam van Jesus, stel ek my oop vir die Heilige Gees om my te leer. Jy weet, Jesus kom en hy sê vir sy, vir die mense daar, hy sê, jylle maak die woord van God krachteloos, deur jylle oorlewering wat jylle bewaar, in Markus 7. Hy sê, jylle maak die woord krachteloos. Nou, die woord is God. Johannes 1 sê, in die begin was die woord en die woord was by God. En die woord was God. Kan jy dink dat 'n mens hierdie woord krachteloos kan maak deur oorleweringe wat jy bewaar? So ek wil vir u sê, kom ons stel onsself oop vir wat die Heilige Gees deur die skrifte vir ons wil sê oor die doping met die Heilige Gees. Goed, kom ons begin by Markus hoofstuk 1. En ons kyk daar, Markus hoofstuk 1 vers 8. Johannes die doper, hy sê, ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle doop met die Heilige Gees. Hy sal julle doop met die Heilige Gees. Nou, hoekom is hierdie dooping met die Heilige Gees so belangrik? As ons spring na Handelinge toe, Handelinge hoofstuk 1, dan sien ons, die dooping met die Heilige Gees is wanneer die Heilige Gees oor mense kom. En dit sien ons eers nadat Jesus opgestaan het uit die dode uit. Op Pinksterdag begin dit dat die dooping met die Heilige Gees beskikbaar word of dat Jesus mense begin doop met die Heilige Gees. Dooping met die Heilige Gees is nie vervulling met die Heilige Gees nie. Daar's baie mense voor Jesus se opstanding, voor die uitstorting van die belofte van die Vader, is daar mense wat gevul is met die Heilige Gees. Johannes die Doper was gevul met die Heilige Gees van sy moeder skoot af. Die dooping met die Heilige Gees is iets spesifieks wat deur Jesus gedoen word en ons gaan daarna kyk. Nou in Handelinge 1 sê dit, maar julle sal krag ontvang, vers 8, wanneer die Heilige Gees oor julle kom of op julle kom en julle sal my getuie wees. Jy sal krag ontvang, goddelike krag ontvang. Dis wat jy sal ontvang. As die Heilige Gees op jou kom, as jy gedoop word met die Heilige Gees, het jy krag om 'n getuie te wees. Dis belangrik. En dit is hoekom die duiwel dit so beveg. Jy sien, hy beveg dit,
Want as almal krag het om te getuig, soos Petrus op Pinksterdag, preek Petrus en duisende mense kom tot bekering. Paulus ontvang krag, toe die Heilige Gees oor hom kom, ontvang hy krag om 'n getuie te wees. En wat 'n kragtige getuie was hy nie. Stefanus, al die disippels in die bovertrek, die Heilige Gees kom op hulle, hulle het krag om te getuig. Jy sien dat die duivel wil nie, ons moet hierdie krag besef nie, en ons moet dit nie verstaan nie. Jy sien, daar is wette van geloof. Daar is definitief wette van geloof. Een van die wette van geloof is dit, dat as jy nie Jesus met jou mond bely as Here nie, kan jy nie gered word. Romeine 10 vers 9 en 10 sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely, en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die mond bely ons tot redding. Dis 'n wet van geloof. Jy moet jou mond gebruik en Jesus as jou redder bely. Nou ek neem aan dat u 'n Christen is. En dis hoekom ek nou praat oor die dooping met die Heilige Gees. Want die dooping met die Heilige Gees kan net ontvang word deur mense wat glo in Jesus Christus. Die vervulling met die Heilige Gees kan wel gebeur voordat mense Jesus hulle Here gemaak het. Maar die dooping met die Heilige Gees kan net gebeur nadat mense geglo het in Jesus Christus as hulle Here. En ek gaan dit vir u wys. Goed. Markus hoofstuk 1. Johannes sê ek het julle met water gedoop, maar hy sal julle doop met die Heilige Gees. So Jesus is die doper met die Heilige Gees. Nou kom ons lees dieselfde gedeelte in Matteus. Nou liewe kyker, hoekom doen ek dit? Hoekom lees ek dit weer en weer en weer? Romeine 10 vers 17 sê geloof kom deur die gehoor en gehoor deur die woord van God. So, hoe meer 'n mens hoor oor enige aspek van die woord, hoe meer kan 'n mens dit glo. As 'n mens hoor Jesus het gekom en wil nie hê dat enige iemand verlore moet gaan nie, maar dat almal die ewige lewe kan hê, dis so staan so in Petrus, in Timoteus ook, dan weet ons, dis God se wil. Ons hoor dit en ons begin dit te glo. Nou, in Matteus praat dit ook oor die dooping met die Heilige Gees. Matteus 3 en ek lees vir u vers 11. Hoor nou hier. Ek doop julle wel met water tot bekering. Maar hy wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om aan te dra nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Die dooping met die Heilige Gees word ontvang deur Jesus Christus. Hy doop met die Heilige Gees en met vuur. Matteus skryf dit, ek het vir u gelees in Markus, nou gaan ek na Lukas toe. En Lukas lees ek dit weer vir u, Lukas hoofstuk 3 en vers 16. Toe antwoord Johannes almal en sê, ek doop julle wel met water. So hierdie dooping met die Heilige Gees is nie die doop in water nie. Hy sê, ek doop julle wel met water, maar hy kom wat sterker is as ek, wie se skoenriem ek nie waardig is om los te maak nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. So, is dit belangrik om gedoop te word met die Heilige Gees? Ek wil nou vir u iets wys, dat in Lukas hoofstuk 4, hoofstuk 3 gaan ek lees, maar 4 ook, maar in 3 sê dit, in vers 21 en 22, sê dit dat die hemel het oopgegaan en die Heilige Gees het in 'n liggaamlike gedaante, soos 'n duif neergedaal op Jesus Christus. Jesus is gedoop met die Heilige Gees. Kom ek lees dit net vir u. En toe die hele volk gedoop en Jesus ook gedoop is, en hy besig was om te bid, het die hemele oopgegaan. So Jesus was gedoop in water, toe gaan die hemele oop, en die Heilige Gees, vers 22, het in 'n liggaamlike gedaante, soos 'n duif, op Jesus neergedaal. En 'n stem het uit die hemel gekom wat sê, U is my geliefde seun, in U het ek 'n welbehaag. Nou, hoekom het Jesus die dooping met die Heilige Gees nodig gehad? En onthou nou Handelinge 1 vers 8 sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees op julle kom, oor julle kom, en julle sal my getuie wees.
Jesus ontvang die dooping met die Heilige Gees om kracht te hê om te kan getuig. Misschien zal hij zeggen, maar hij was die Seun van God, hij was God. Hoekom het hy nie kracht gehad nie? Nou kom ek lees vir u in Filippense. Ek wil vir nou vir jou lees in Filippense hoe dat Jesus sy Godheid neergeleid. In Filippense hoofstuk 2 sê dit die volgende. Vers 6. Hy wat in gestalte van God was, het het geen roof geacht om aan God gelijk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van een dienskneg aan te neem en aan die mense gelijk geword. Hy het sy Godheid neergelê en aan die mense gelijk geword. Sy broers het selfs nie eens in hom geglo nie. Hy was een mens, net soos hulle. Sonder sonde natuurlijk, want Josef was nie sy pa nie, so Jesus was nie in sonde ontvang en gebore nie. Jesus het nie een sondige natuur gehad nie, maar aan die kruis het hy sonde geword. Dis een ander onderwerp. Maar Jesus het aan die mense gelijk geword. Nou sê Efesiërs vir ons, sê Paulus, hy sê, word navolgers van God, navolgers van Jesus Christus. Jesus, na hy gedoop is in water, word hy gedoop met die Heilige Gees. En hy het dit nodig gehad om te kan getuig. Kom ek lees vir u. In Lukas hoofstuk 4, nadat Jesus gedoop is met die Heilige Gees, wat het gebeur? Het sê hier so in vers 1, en Jesus het vol van die Heilige Gees teruggekeer van die Jordaan af en is deur die Gees in die woestijn gelei. Jesus was vol van die Heilige Gees. Nou, u sal sien in Handelinge, elke keer wat mense gedoop is met die Heilige Gees, is hulle ook automatisch vervul met die Heilige Gees. Ons gaan ook leer en duidelik sien dat daar is een doping in die Heilige Gees of met die Heilige Gees vir elke persoon, maar een aanhoudende vervulling met die Heilige Gees. Dit is so belangrijk om dit te verstaan. Lukas hoofstuk 4, en Jesus het vol van die Heilige Gees teruggekeer van die Jordaan af, want in die Jordaan is hy gedoop. Daar is hy ook gedoop met die Heilige Gees en ook vol van die Heilige Gees, vervul met die Heilige Gees. Goed, nou gaan hy. Hy is deur die Heilige Gees gelei in die woestijn in. En daar is hy versoek deur die duivel, en dan sê dit in vers 14, en Jesus het in die kracht van die Gees na Galilea teruggekeer. Daar het gerugte aangaande om deur die hele omtrek uitgegaan. Nou, toe kom hy in die sinagoge. Hoor wat sê Jesus, vers 17, en die boek van die profete, profeet Jesaja is aan hom oorhandig. En toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar geskrywe is. Die Gees van die Here is op my. Die Gees van die Here is op my. Wanneer het die Gees van die Here op hom gekom? Toe hy gedoop is in die water, toe hy uitkom, toe kom die Heilige Gees op hom, so hy is toe gedoop met die Heilige Gees. Dis hoekom hy kon sê, die Gees van die Here is op my. Omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Wanneer die Heilige Gees oor jou kom, wanneer jy gedoop word met die Heilige Gees, het jy krag om 'n getuie te wees. En is dit nie belangrik nie? Is dit nie vandag vir ons belangrik nie? Wanneer die Heilige Gees oor jou kom, op jou kom, het jy krag om te getuig. En dit het ons so nodig. Jy het 'n gedurende vervulling met die Heilige Gees nodig. Maar jy word een keer gedoop met die Heilige Gees. Die disippels kon presies sê, daar in die bovertrek is ons gedoop met die Heilige Gees. Petrus noem het ook die ontvangs van die gawe van die Heilige Gees. En dit gaan ons ook na kyk. Goed, so Jesus praat met sy disippels nou in Lukas hoofstuk 24 en hy sê vir hulle in Lukas 24, dis die laaste hoofstuk van Lukas, en onthou, Lukas is in volgorde geskrywe, so dis net voor hy nou weggaan, nou sê Jesus vir hulle, vers 49, en kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle,
Maar jullie moeten in die stad Jerusalem blij, totdat jullie toegerust is met kracht in die hoogte. Hierdie kracht in die hoogte waarmee jullie toegerust is, is precies diezelfde als wat Jezus ontvang het. Toe die Heilige Geest op hom kom, toe hy kracht om te getuig. Hy begin met sy bediening. Net so sien ons, in, met die disciples, die Heilige Geest, gaan oor hulle kom, en dan gaan hulle bediening begin. Voor dit kon hulle nie begin nie, want hulle nie kracht gehad nie. Toe sê Jezus vir hulle, en kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Maar julle moet in die stad Jerusalem bly, totdat julle toegerus is met kracht uit die hoogte. Is mooi. So, nou gaan hulle wag. Wat wag hulle voor? Vir die belofte van die Vader. Wat is die belofte van die Vader? Is dit die Heilige Gees? Nee, is nie die Heilige Gees nie. Die belofte van die Vader is die toerusting. Wat gebeur wanneer die Heilige Gees op hulle kom en hulle sal getuie wees. Dis die belofte van die Vader. Of anders ter gestel, die belofte van die Vader is die doping met die Heilige Gees. Kyk aan de Handelinge. En kom ons kyk gou daar. Handelinge hoofstuk 1. Lukas het ook die boek Handelinge geskryf. So hy haal uit Handelinge, haal hy aan uit sy boek Lukas. Haal hy aan. En hy sê die volgende vers 4. En toe hy nog met hulle saam was, het hulle bevel gegee om nie van het hy hulle bevel gegee om nie weg te gaan van Jerusalem af nie, maar om te wag op die belofte van die Vader. Wat hy gesê het, julle van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. Sien nie, die belofte van die Vader is die doping met die Heilige Gees. En dit kon net gebeur nadat Jezus opgestaan het uit die dood uit. En Jezus sê vir hulle, gaan wag nou vir die doping met die Heilige Gees of gaan wag vir die belofte van die Vader. In vers 8 in Handelinge 1 sê hy, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees op julle kom, oor julle kom. Dis die doping met die Heilige Gees en julle sal my getuie wees. En ons sien dit gebeur. In die boventrek, toe hulle gedoop is met die Heilige Gees, toe begin hulle getuig. Petrus se eerste preek, duisende mense kom tot bekering. Duisende, is dit nie wat ons nodig het nie? Jy sien, die doping met die Heilige Gees is vir vandag. Dis vir jou en vir my. Jy kan gedoop word met die Heilige Gees vandag. God sal nie sê, nee, nie nou nie. Net soos met redding. As jy gered wil word, kan jy vandag Jesus aanvaar as jou redder. En hy word jou redder en jy word gered. Met jou mond bely jy tot redding, met jou hart glooi jy tot geregtigheid. Romeine 10 vers 9 en 10. Goed, nou, jy sal sê, maar hierdie disciples het die Heilige Gees gehad. Hulle het die Heilige Gees gehad, want in Johannes 20, en ek gaan het vir jou lees, in Johannes 20 het Jesus reeds op hulle geblaas. En hy het gesê, ontvang die Heilige Gees. So dis hoekom ek sê, hulle wag nie vir die Heilige Gees nie, want hulle het die Heilige Gees, want Jesus in Johannes 20 vers 22, hoor mooi, en nadat hy dit gesê het, blaas Jesus op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. So hierdie mense het die Heilige Gees gehad, toch sê Jesus vir hulle, ga nou en wag vir die doping met die Heilige Gees. Gaan en wag vir die belofte van die Vader, want as die Heilige Gees op julle kom, as julle gedoop word met die Heilige Gees, dan het julle krag om te getuig. So, hierdie disciples, na die opstanding van Jesus Christus, toe hulle hom sien, het hulle nog nie krag gehad om te getuig nie. Was hulle Christene van hy oomblik af, dat hulle gegloei het in Jesus? Natuurlik was hulle, want hulle het Jesus as hulle Here bely. En dis hoe mens gered word. So, dis moontlik om gered te wees en nog nie gedoop te wees met die Heilige Gees nie. En ek gaan dit wys in Handelinge 8, gaan dit duidelik sien, dat mense vir Jesus aanvaar as hulle verlosser, maar hulle was nog nie gedoop met die Heilige Gees nie.
Toe sê dit, het die disciples na hulle toe gekom, sodat die Heilige Gees op hulle kon kom. Ons gaan hierdie onderwerpe baie mooi deurdraf, sodat u 'n duidelike verstaan kan hê van doping met die Heilige Gees, vervulling met die Heilige Gees. Dit is so belangrik. Toe ek 'n jong man was, jonger as nou, toe was ek baie die mekaar. Ek het nie geweet nie. Ek het nie geweet wat is vervulling met die Heilige Gees, wat is doping met die Heilige Gees, het ek die Heilige Gees in my, het ek hom oor my, hoe werk hierdie goed? En toe ek begin verstaan, toe begin ek het so te verstaan, met wedergeboorte ontvang jy die Heilige Gees. Daarom, hoekom sê ek dit? In Johannes 20, hierdie disciples was die eerstes wat begin glo het in die opstanding van Jesus Christus. En Jesus sê vir hulle, salig is die, wat nie gesien het nie en toch geglo het. En Jesus blaas op hulle en hy sê, ontvang die Heilige Gees. Nou, die Heilige Gees maak van jou 'n nuwe mens. Jy word 'n nuwe mens in Jesus Christus. Hoe kom jy in? Deur te glo in Jesus, deur hom as jou Here te bely, word jy wedergebore. Jy is nou in Christus en Christus is in jou. Nou, sê Jesus vir hierdie disciples, gaan wag vir die doping met die Heilige Gees. Ouens, dit is so belangrik. Kom ek wys vir jou, in Johannes hoofstuk 7, praat Jesus, en Jesus sê, in vers 37, hy sê, en op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom, en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Is dit nie wat ons wil hê nie? Die doping met die Heilige Gees bring die outomatiese vervulling ook met die Heilige Gees en strome van lewende water vloei uit jou binneste. Ja, dis so mooi. Nou sê dit in vers 39. En dit het Jesus gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom glo. Want die Heilige Gees was daar nog nie. Nou ons weet, die Heilige Gees was daar. Maar hier sê Johannes, hy sê, die Heilige Gees was daar nog nie. Omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Nou, was die Heilige Gees daar? Ja. Maar Jesus sê, die Heilige Gees was daar nog nie. Johannes skryf het neer. Die strome van lewende water, wat uit jou binneste sou vloei, was nog nie so soos wat dit in Handelinge hoofstuk 2 gebeur het nie. Die doping met die Heilige Gees veroorsaak strome van lewende water wat uit jou binneste uitvloei. Jy is nie skaam oor die evangelie nie. Jy het krag om te getuig. Ouens, en dit is wat ek en jy nodig het. En ons gaan sien in Handelinge, in die boek Handelinge, as ons daarna gaan kyk, dan sien ons hierdie disippels wag nou in die boventrek. Handelinge 2, hulle wag toe, kom ek lees het vir u, en toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar, en daar kom skielik uit die hemel een geluid, soos van een geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is daar hulle tonge van vuur gesien, wat hulle verdeel en op elkeen van hulle gaan sit, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Ek wil afsluit met die gedagte. Wat sê Lukas in Handelinge 1 vers 8? Hy sê, julle sal krag ontvang om te getuig. Dis die teken. Jy sal krag hê om te getuig. Jy het dit so nodig. Kom en sluit af met gebed. Vader, dankie dat u vir ons so duidelik wys. Ons het die doping met die Heilige Gees so nodig. En Jesus, U is die doper met die Heilige Gees. Ons kom na U toe, Jesus, ons vra vir die doping met die Heilige Gees. Dankie dat U dit duidelik maak vir ons. In Jesus naam. Amen. Nou, ek gaan verder gaan daarmee, maar as U enigszins voel, U wil nou vir Jesus vra om U te doop met die Heilige Gees, doen dit. Maar ek gaan dit eers verduidelik, want geloof kom deur die gehoor. Geloof in die doping met die Heilige Gees kom deur die gehoor.
Mooi bly, tot volgende keer. Seën vir julle.